Welkom terug, kykers. Ek is hier so saam met Magdalene Pretorius. Sy speel vir die onder 19 Moria meisies hokkiespan. Magdalene, welkom hier so by ons. Baie baie dankie. So, vertel bietjie vir ons, hoe het jy in die span voorberei vir hierdie privaatskole naweek? Ons het redelik aan die begin van die jaar begin oefen, want ons speel op grond. So dis bietjie moeilik veral met die Astro om dan nou oor te gaan. So ons moet redelik vroeg begin en met die reën en alles het ons bane redelik toegegroei onder die onkruid en so. So dit was 'n struggle. Maar ons is daardeur en ja, ons het net as 'n span lekker saamgewerk, mekaar opgebou en ja, daarvoor gegaan. En vertel bietjie vir my, wat sal jy sê het jy en jou span geleer hieruit? Ek dink ons het geleer om bietjie beter te kommunikeer. Ons het redelik 'n klomp nuwe spelers, so die kommunikasie sukkel partykeer, maar ons het